Wel, môre. Ek groet die Vrydagoggend. Die week het lekker gevorder en u is natuurlik seker vanmôre opgewonde en bly. Miskien is dit jou laaste werksdag en dan is dit naweek en baie daar so baie om na uit te sien en hierdie dag lê uitgestrek voor jou. 'N dag wat die Here gemaak het. 'N dag waaroor ons kan bly wees en opgewonde wees. Waarom is my tyd net altyd 3 of 4 minute? Dit gaan net daaroor om u te bemoedig, om u op te tel, nie om te preek nie, nie om 'n lang boodskap vir u te bring nie, nie om vir u goed uiteen te sit nie, maar om vir u te sê, weet u wat, God het u lief. Staan op, dalk voel jy vanmôre, jy voel jy het nie die krag nie, of jy voel daar soveel omstandighede of probleme. Hierdie goed gaan daar wees, altyd, ons sal altyd daarmee te doen kry. Maak die saak, ons ouderdom nie, hierdie goed is daar, maar kom ons maak dit uitdagings, ons vat dit aan en ons sê, hier is ek, weet jy wat, ek gaan die beste van vandag maak. Want môre is ons dalk nie meer hier nie, maar ek weet verseker as hy my kom haal, gaan ek huis toe, dit is verseker. Nou die Here kom en dan praat hy met die disippels en dan sê hy vir hulle, wanneer julle bid, hy sê, moet julle so bid, hy sê, onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Ek wil net gou môre 'n bietjie daar stop. Net daai een gedeelte. Die onse Vader, as jy hom reg bid, dan bid jy hom seker so 2.5 na 3 ure. Maar die onse Vader, hoor dit sê, onse Vader wat in die hemele is, om vanmôre aan God eer te bring, om vanmôre aan God lof te bring, om vanmôre vir God te vertel oor sy grootheid, oor sy majesteit, oor sy heerlikheid, oor sy krag, om sy naam te heilig. Dit is wat dit beteken, om sy naam te heilig. Dit is wat, want wanneer ek dit doen, dan lig ek God op. En wanneer ek God oplig, dan lig ek my gees op. En wanneer my gees gelig is, dan kan ek enige ding aanpak in hierdie dag. Dan kan ek enige ding face met die wete. As God dan vir my is, wie kan teen my wees? Ek wil sê soos koning Dawid, in hierdie dag moet jy sê, met my God loop ek 'n bende storm, met my God spring ek oor 'n muur, met my God sal ek die leeu en die beer aanvat, want ek weet, hy is saam met my. Kom in hierdie dag, in oorwinning in, staan vas in hierdie dag in, bring dit en verheerlik sy naam, lig sy naam op, laat sy naam volkome is, dat sy naam eg is, waaruit kom dit? Dit moet uit jou hart uitkom, dat dit nie net woorde is nie, maar dat dit 'n hart is, wat met die Here praat. Mag jy geseend wees in hierdie dag, en die vooruitgang, en almal bekend wees, en dat jy werklik waar God sal beleef, en ervaar op 'n besonderse wyse. Die Here seën jy, gaan die vrede van die Here onthou, die Here het jou lief, hy het jou lief, hy het jou lief. Ek wil hê jy moet dit nooit vergeet nie. Vrede vir u, tot ziens.